Goeiemôre. Jy luister na die 22ste oordenking in die reeks Jesus is die vraag. Ons tema vir oggend is: wat het jy wat te min lyk? Ek wou gister 'n belangrike punt maak en ek hoop dit het oorgekom. Ons dink 'n bietjie is dieselfde as niks. Jy ken nie die hele Bybel uit jou kop uit nie. Jy het nie 'n graad in teologie nie. Daarom dink jy weet te min om met ander oor geloof te praat. Jy is bang jy word vasgevra. Ek kan nou vir jou sê, jy kan 50 jaar lank teologie studeer en jy kan nog steeds vasgevra word. Want vrae wat gevra word met die bedoeling om jou vas te vra, is nie vrae wat die Bybel eintlik wil beantwoord nie. Die Bybel wil vrae beantwoord oor ons lewe saam met God, 'n lewe van geloof. Die disippels het nie 'n graad in teologie gehad nie. Dink lank en diep daaroor na. Wat het hulle dan gekwalifiseer? Hulle enigste kwalifikasie was dat hulle die pad saam met Jesus gestap het vir 3 jaar lank. En wat hulle oor gepraat het, is wat Jesus vir hulle geleer het. Dit was hulle preke, dit was waaroor hulle gepraat het. En hulle het verander gesê wat hulle Jesus sien doen het. Maar meer nog as dit, hulle het gepraat soos Jesus, en geleef soos Jesus, en gedoen soos Jesus. En in daardie opsig moet ons dit baie mooi verstaan. Jesus het nie vir die disippels gevra by die vermeerdering van die brood, hoe baie het julle nie? Hy het net gevra, wat het julle? 'n klein bietjie kan vreeslik baie wees in die Here se hande. Oneindig baie. Luister net wat Jesus by verskeie kere gesê het. Julle is sout vir die aarde. Sout kom in klein hoeveelhede op 'n slag. 'n klein bietjie suurdeeg maak die hele deeg suur. Geloof soos 'n mosterdsaadjie. Die 2 muntstukkies van die arm weduwee was baie meer werd as ryk mense se offers. Net 5 broodjies en 2 visse. Waar ander mense na geleerdes kyk om antwoorde te gee en 'n voorbeeld te wees, bring Jesus 'n kindjie nader en sê: verander soos hierdie kindjie, of jy sal nie in die koninkryk ingaan nie. In die koninkryk van God word waardes en hoeveelhede anders bereken. Die mens is oor die algemeen behep met indrukwekkende geboue en omvangryke instansies. Maar dis nie eens iets wat God behaag as ek die Bybel reg verstaan nie. Een van Jesus se disippels, duidelik beïndruk met die tempel, merk op: Meester, kyk net watter indrukwekkende klippe en geboue. Jesus sê te vir hom: sien jy hierdie groot geboue? Hier sal beslis nie een klip op 'n ander gelaat word nie. Alles sal afgebreek word. Omdat 'n mens baie geld moet hê om 'n besigheid te begin en te bestuur, en suksesvol moet wees om 'n indrukwekkende huis te koop, en omdat ons geld en sukses sinonieme maak van mekaar, dink ons of aanvaar ons dat God se koninkryk ook so werk. Omdat ons baie keer behep is met status en vertoon, dink ons kan eers 'n verskil maak wanneer ons bekend is, of beroemd is, of 500,000 followers het. Maar in God se koninkryk is dit nie so nie. In die 1970s het 'n man met die naam van Millard Fuller 'n droom gehad om mense uit hulle armoede te help deur huise te bou. Maar dit moes nie geld wees wat bekom word deur regerings of groot instansies nie. Sy droom was om huise vir arme mense te bou, deur gebruik te maak van arme mense se arbeid en die huise dan rentevry aan arme mense te verkoop sodat hulle 'n plek van hulle eie kon hê. Millard het rondgery met pamflette in sy kar se kattebak en vir mense gevra om sy projekte ondersteun, ook by kerke omgegaan. Met wat hulle ook al in hulle
spreekwoordelike sakke gehad het. Natuurlik het baie mense hom gekritiseer en sy pogings afgeskiet. Wat 'n verskil kan een man maak? Besef hy waarvoor hy hom inlaat? Hoeveel geld gaan dit kos om vir miljoene huislose mense huise te bou? Dink jy dit in, as iemand by jou kom en sê, hoorie, ek het 'n droom. Ek wil vir arme mense huise bou. Maar my droom sluit in dat ek hulle wil bemagtig. En met die fondse wat beskikbaar is by gewone mense soos ek en jy, gaan ons vir hulle huise help bou. En ons gaan vir hulle hierdie huise rentevry laat afbetaal, sodat hulle die trots het om hulle eie huise te besit, en deurdat hulle daardie huis afbetaal het, beteken dat hulle dit gaan waardeer en dat hulle dit gaan oppas. Hoeveel huise dink jy sal 'n mens so kan bou? Wat se kans sal jy so iemand gee? Net 3 dekades later, en Habitat for Humanity, dis sy beweging se naam, het bouprojekte in honderde lande reg oor die wêreld. Meer as 600,000 huise is so deur sy organisasie gebou. In die VSA is Habitat for Humanity die grootste verskaffer van huise buite die regering. Een man, een droom. En hy het begin met niks. Op 'n keer het iemand vir Millard gevra, so hoeveel geld moet jy hê voordat jy aan 'n huis begin bou? Die volle bedrag of die helfte daarvan? Toe antwoord Millard hom, hoeveel geld het jy in jou sak? Dit klink baie na Jesus se vraag aan die disippels. Hoeveel brode het julle? Ons sien dus in die koninkryk van God werk die ekonomie anders. God wag nie dat ons indrukwekkende geboue, groot geleerdheid of groot rykdom het nie. Jy is op 'n plek. Jy is tussen mense. Jy is op 'n gegeewe oomblik daar waar dit wat jy het, wanneer dit deur Jesus se hande gaan, meer is as genoeg om die waarheid te sê. Nie ek of jy hoef ooit te twyfel hoe baie God met my bietjie kan maak nie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons denke word soms so vertroebel deur wêreldse standaarde, wêreldse konsepte van rykdom en sukses, dat ons vergeet hoe U ekonomie werk. Dankie Here dat U ons leer deur die skrif. Help ons elkeen met dit wat ons in ons harte het, in ons gedagtes het, in ons sakke het. Dat ons dit deur U hande, deur die krag van U Gees, beskikbaar sal stel tot U eer, tot U verheerliking, tot U koninkryk. Dankie Here dat U ons elke dag onderrig. Dankie Here dat ons tyd by U voete kan spandeer en stil raak voor ons die dag begin, as ons die dag afsluit en alles tussenin. Ons dankie vir U liefde vir ons en U versorging elke dag. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde dag vir elkeen.